U is die Alpha, die Omega, die begin en U is die einde. U is daar vir my, soos 'n pa vir my. As ek vra, ek kry van U dra vir my. U is die Alpha, die Omega, die begin en U is die einde. U is daar vir my, soos 'n pa vir my. As ek vra, ek kry van U dra vir my. U is daar vir my, net soos 'n pa vir my. U verlaat my nooit en ek sal staande bly. In die teenwoordigheid van God sal jy my altyd kry. En van my Vader prys, van my blaas hy sy asem my. Ek is nederig voor die troon van genade, Hemelse Vader, en ek is dankbaar omdat U my al die jare bewaar het. En as ek terugkyk oor my lewe, sien ek genade wat my gedra het deur al die trials en tribulations wat die vyand teen my gemaak het. My hande is op in die hemel en my knieë is op die aarde, en ek is dankbaar omdat U my uit die vyand se kloue kom haal het. En waar sou ek gewees het, sou ek vandag nog asem gehaal het? Miskien in 'n kis of in die tronk, miskien in die hospitaal. God is die Alpha, die Omega, die koning van my lewe. Ja, hy is die Alpha en die Omega, hy is die koning van my lewe. Openbaring 22 vers 13. Ek is die Alpha en die Omega, die begin en die einde, en ek is die eerste en die laaste. Hy is die Alpha, die Omega, die begin en die is die einde. Hy is daar vir my, soos 'n pa vir my. As ek vra, ek kry, van U dra vir my. Hy is die Alpha, die Omega, die begin en die is die einde. Hy is daar vir my, soos 'n pa vir my. As ek vra, ek kry, van U dra vir my. Hy is die Alpha, Omega, die begin en die einde. U genees al my wonde en U vat weg al my pyne. Daar was tye wat ek gevoel het ek is alleen op my eie. Toe kom Jesus, vat my aan my hand en maak my sy eie. Luister gou na my verlede, die persoon wat ek gewees het, verhoudings wat ek opgemors het, en harte wat ek gebreek het, familie wat ek verneek het, vriende wat ek opgeskeer het, pyn in jou hart en trane in jou oë, maar luister man, ek was die rede. Elke persoon wou ek neerdruk, ek is happy as dit dan gebeur het. Almal moes van my gevrees het, want ek wou almal in die neus ruk. Glo my brother, ek was vreeslik, deur mekaar met snaakse geeste. Toe kom my Here man en ek surrender en ek gee hom my hele lewe. Want hy is die Alpha, die Omega, die koning van my lewe. Ja, hy is die Alpha en die Omega, hy is die koning van my lewe. Hy is die Alpha, die Omega, die koning bo alle konings. Buitekant hom is daar geen ander God nie, en sy naam is Jesus Hy is Christus. die Alpha, die Omega, die begin en